Goeiemôre al die kinders van Jesus Christus. Baie welkom vanmôre. Ons lees vanmôre uit Job 14 in die 1953 vertaling. Dit gaan oor die mens uit die vrou gebore. Ons gaan na vers 5. As dan sy dae getel is, die getal van sy maande by u is, u vir hom grense gestel het waar hy nie kan oorgaan nie. Dis 'n kort stelling hierdie en is 'n ware stelling. Dis geskryf met inspirasie deur die Heilige Gees vir die mens, sodat die mens kan besef dat die liewe Vader elkeen se dae, selfs sy maande, vasgestel het op hierdie aarde. En dat jy dit nie sal oorskry nie. Jy sal nie. Ek vra vir u, klim af van die snelweg waar die voertuie so jaag. Maak 'n afspraak met Jesus Christus. Trek aan jou stapskoene en gaan wandel op die grondpad, op die smal weg, saam met Jesus Christus. Ja, daar is dorings, daar is distels, daar is klippe, daar is berge. En as Jesus by jou is en jy wankel, gaan hy jou optel. En as jy 'n berg moet uitklim en jy kom halfpad en Jesus lag vir jou en sê vir jou, hoor hierso, probeer weer, want ek is met jou. Dan gaan jy aan. Want as sodra jy bo op by die berg uitkom en jy draai om en jy kyk terug, sal jy net een ry spore sien en dan sal jy agterkom dat die Here jou dra elke dag. So neem Jesus aan. Bly weg van die breë pad, van die snelweg waar hy gejaag is, en vat dit rustig saam met Jesus op die smal plek, smal pad na die ewige lewe toe. Moet nooit sy hand los nie, maar hou dit altyd vas. Vader, seën elke ene wat hierdie video gaan kyk, met liefde, krag, insig, wysheid en verstand. In Jesus Christus se naam. Totsiens.